that saved a wretch like me. Waar is die aarde? Waar komt God vandaan? Je weet dat die vraag is wat de mens baie keer bij jou het. En jy sit en denk, waar gaan alles eindig? Waar hang alles aan? Je weet dat die boek van Job sê dat God hierdie groot heel al gemaakt het en dit opgehang het aan een niks. En jy is heel tyd in een bewustheid daarvan. Elke mens is in een bewustheid daarvan. Dat dit waarmee jy nou bezig is, die feit dat jy hier is, kan nie eindig nie. En die groot werkelijkheid daarvan is dat dit is uit God uit. Dit is wat die mens anders maak as enige iets anders. En dis ook om hy sê dat die mens is die kroon van Godse skepping. Ons is die kroon van Godse skepping, want hy het sy eienskap, sy gees vir ons gegee, en sy gees kan nie sterf nie. So dit is daar die bewustheid wat ons heeltyd inloop. En dan besef een mens dat daar het op een stadium het daar een probleem ontstaan in die sondeval, in die tuin van Eden, waar hier die werkelijkheid van onsterflikheid in twee gedeel het, waar daar een eeuwige lewe is en een eeuwige dood is. En naarmate ons na die skrif sit en kyk en ons die skrif begin lees en ons kyk wat was Godse idee, dan besef een mens dat God het die mens gemaakt juist om eeuwig te bestaan in liefde. En hy het sy eienskap aan die mens gegee, zodat ons in verhouding met hom kan staan. Hy het gekom in Jesus Christus om vir ons een verhouding daar te stel, dat ons net ons kant moet raak sien, en bewus word van ons kant van die saak, dat sy kant afgehandel is. Kom ons kyk gou na Titus 1. Kom ons kyk na Titus 1, as ons kyk na hierdie bewustheid, wat God op een stadium op hierdie pad vir die mens gebring het. Weet die traditionele siening van dit, is Johannes 3 vers 16, wat baie mense weet, hy sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan hê. Dan sê mense, ja, ons is Christene, want my pa was een Christen, ons gaan kerk toe, so af en toe gaan ons kerk toe. Mense, dit is nie waar dit gaan nie. Baie mense kyk na die skrifte en Handelinge, wat sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Dan sê hulle, goed, daar is nie een probleem nie. So ek kom op een punt, en baie mense sien dit as bekering, en ek kom by bekering uit, en dis dit. Maar mense, daar is so een groot werklikheid, dat God vir die mens een versekering wil gee op hierdie weg wat die ewige lewe is. Eerste Johannes 5 vers 12 sê, hy wat die seun het, hierdie ewige voorneme van God, wat hy opgeneem het in Jesus Christus, hy wat die seun het, het die lewe. Hy wat die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Dan sê 13de vers, hy sê, ek skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle moet weet, dat jylle die ewige lewe het en kan glo in die seun van God. Mense, dit is so belangrik, dan draai daai hele prentjie wat jy nagte lang wakker gelê het, plaas het ek maar eerder nie bestaan nie, dan besef jy dat God, dit wat hy skryf, Efesiërs 1 vers 4, dat hy voor die grondlegging van die wereld, het hy jou in Christus uitverkies. Hy sê, jy is die appel van sy oog, jy is een deel van hierdie lichaam van hom, jy is vir hom kosbaar, hy sê, ek sê jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie, dan sien jy een heel ander prentjie, as jy Godse werkelijkheid sien, hoekom jy verskil van enige ander skepping, wat vandag daar is en môre weg is. Dis absoluut hierdie lewe van God, wat hy vir jou gegee het. Die soos hy, die soos hy. Nou kyk hier, en daar het 'n sekere tyd, en dis wat baie mense deur mekaar maak, dat hulle dit nie verstaan nie. Hy sê, In Titus 1, kom ons lees maar van vers 1 af, hy sê, Paulus is 'n diensknegt van God en apostel van Jesus Christus, volgens die geloof van die uitverkorenes van God en die kennis van die waarheid wat na die godsaligheid is, hy sê, in die hoop van die ewige lewe, wat God, wat nie kan lieg nie, van ewigheid af beloof het. Sien jy daar? Dis nie iets wat God nou hier
gekry het en gesê, joh, hier is een paar ouens wat nou regtig nice is, wat nou goed presteer, kom ons geef hulle ewige lewe nie. Hy sê, dit is iets wat God van ewigheid af beloof het, dit was sy werklikheid gewees, en dit is hoekom hy sy lewe vir die mens gegee het, sy, die mens in sy beeldnis en gelykenis geskaap het, maar, hy sê, en op die regte tyd, 2000 jaar terug, sy woord bekend gemaak het, deur die prediking wat aan my toe vertrou is, ooreenkomstig die gebod van God. Sien jy daar? Hy sê, en op die regte tyd, so daar was 'n sekere tyd gewees, maar, hy sê, op hierdie regte tyd het hy dit, sy woord aan die mens bekend gemaak. En dan sê Paulus hierso, en die prediking wat aan my toe vertrou is, ooreenkomstig die gebod van God, ons verlosser. So, mense, dit bring ons by 'n sekere punt. Ek noem dit altyd die nakruisboodskap. Dit wat God gedoen het, toe hy hierdie kennis, wat in die Ou Testament bestaan het, het toe openbaringskennis geword. Het toe openbaringskennis geword. Hy sê, dit wat vir eeuwe en geslagte af verborge was, maar nou geopenbaar is. Nou, sit een mens baie keer, ons as mens, hy sê, dat jylle kan weet dat jylle die ewige lewe het, en kan glo in die Seun van God. So, dan sit ons kom baie keer, kom ons in situasies, en dan sien ons hoe die situasies, kan ons nou maar sê, hoe die situasies ons oprol, omdat ons nie weet wie ons werklik is. Kom ons kyk gou Johannes 16, Johannes 16, vir my 'n verskriklike waardevolle skrifie. Weet jy, baie mense praat oor woord, en dan sê hulle, ja, maar hulle wil ook skrifte ken, en al daardie goed. Mense, die oomblik wanneer 'n skrifie vir jou 'n werklikheid word, dan word hy vir jou 'n fondasie. En hierdie is een van die skrifies wat altyd vir my 'n fondasie is. Hy sê, dit het ek vir julle gesê, Jesus Christus self aan die woord, dat julle in my vrede kan hê. Hy sê, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, hy sê, ek het die wêreld oorwin. Gaan hy die wêreld oorwin? Nee, hy sê, hy het die wêreld oorwin. Dan gaan hy verder, as een mens nou net baie keer wonder, dan Titus 2 vers 11, ek het dit nou nie gelees nie, waar hy sê, hierdie reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Mense, so dit is iets wat op 'n sekere tyd openbaar gemaak is. So, as jy nou begin glo wat jy oupa geglo het en jy oupa grootjie en jy begin teruggaan, dan sien jy dan ons weer met 'n Ou Testamentiese woord besig, waar dit gegaan het oor jou geloof, waar dit gegaan het oor jou prestasie, waar dit gegaan het oor die wet, hoe goed jy presteer. En nie dit wat Jesus Christus kom doen het nie. Mense, kan jy net vir een oomblik dink, dis een prentjie wat by my opkom, ek weet nie, baie keer is hy duideliker en baie keer minder duidelik, as die skrif sê, Eerste Timoteus 3 vers 16, hy sê, dit is God wat geopenbaar is, en jy besef, dat op hierdie pad, tussen die begin, die skepping, en waar ons nou staan, of die einde, het daar 'n tyd gekom, waar hierdie groot God, wat die heelal in sy een hand hou, wat die heelal vat en dit ophang aan niks, dat hy aarde toe kom, en hy is bereid om vir jou en my te kom betaal. Hy is bereid om aan 'n kruis te sterf. Mense, dit is iets wat gebeur het. Dis die grootste werklikheid wat opgesteken is in die skrifte. Dit het ons kalender gedeel in 'n voor Christus en 'n na Christus. Hy sê, 1 Korintiërs 1 vers 30, hy sê, dit is uit God, dat jylle in Christus Jesus is, en hy het vir jylle geword, jylle wysheid, jylle heiligheid, jylle geregtigheid, en jylle verlossing. Dis goed wat hy vir jou geword het. Hy sê dat elke oortreding, dis Hebreërs 2, hy sê, elke oortreding het regverdige vergelding ontvang. Elke slag wat Jesus geslaan is, was vir my en vir jou. Ek en jy moes dit gehad het. En dan sien 'n mens, dat ek en jy sou dit nie kon dra nie. Maar hierdie groot God kom in Christus. En Jesus sê, Vader, ek sal.
ek sal gaan om u wil te doen. En mense, dit is iets wat, een prentjie wat by ons opkom, en ons moet dit nie, hy sê, julle het hierdie aangename tyd, toe ek julle besoek het, het julle nie waargeneem nie. Waar jy aan hierdie goed dink, dat hierdie groot God moes iets reg gekry het, toe hy dit gedoen het. En dit is vir my belangrik, dat die sukses daarvan, dat ons moet gaan kyk, hy sê, Efesiërs 2 vers 1, hy sê, toe julle dood was in julle sondes, het ek julle lewendig gemaak. Mense, dit is so belangrik, ons moet weet, wie is ons in Jesus Christus? Ons moet weet, wie is ons in Jesus Christus? Die ou mense, ou testamentiese mense, moes vooruit geglo het, na Christus toe. Daniel bijvoorbeeld, seker die mooiste voorbeeld, toe hy hoor van hierdie leeukuil, en die wet wat die koning afgevaardig het, het hy na sy bokamer toe gegaan, sy vensters wat in die richting van Jerusalem was, oopgemaak, en die Here geloof en prys het, soos hy voorheen gedoen het, die gewoonte geoefen, beoefen julle in hierdie godsaligheid, sê die skrif. Hy het vooruit geglo, hy het dit nog nie gesien nie, maar hy het geweet, dis 'n werklikheid. Soos wat hy dit beoefen het, hulle eet groente, nie die koningse kos nie, hulle lyk beter. Nee, Sadrag, Mesach en Abednego deur die vuur oond. Nee, sien hy hierdie werklikheid en hulle glo vooruit, ons glo terug na die sukses wat Jesus Christus namens elkeen van ons in die kruis gehad het. Hy sê dat julle is vrygekoop, nie deur silwer en goud, skryf Petrus, maar deur die kosbare bloed van Christus. Hy sê julle is wedergebore deur hierdie woord van God wat tot in ewigheid bly. Nou, sê hy hier in 2 Korintiërs 5 bijvoorbeeld, hy sê, omdat ons van oordeel is, dat as een vir allemaal gesterf het, hulle dan allemaal gesterf het, en hy het vir allemaal gesterwe. Hy het vir allemaal gesterwe. Hy sê, so dat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Hy sê, ons ken dus van nou af niemand meer na die vlees nie. Hy sê, al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom toch nie meer so nie. So, ons moet weet, wie is ons in Christus? Ons moet weet, wat het Christus vir ons gedoen? Maar, ons moet ook weet, wat het Christus vir die ander ou gedoen? Want dit is die werklikheid, Christus in die mens. Hy sê daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. 'N nuwe skepsel. Waar kom die nuwe skepsel vandaan? Kolossense 3 beskryf het baie mooi, hy sê, as julle dan saam met Christus gesterf het, saam met Christus opgewek het, hy sê, dan soek die dinge daarbo. Hy sê, julle lewe is nou saam met Christus verborge in God. Dis wie jy is. Hy sê, dat jy, Efesiërs 2 praat daarvan, dat jy nou in hemelse plekke sit, want dis een lewe. Dan kom hy in die vierde vers van Kolossense 3, dan sê hy, wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar sal word. Verstaan jy hoekom het so belangrik is, dat ons moet weet, wie is ons in Christus? Hy gaan aan, hy sê, ek wil net die 17e vers weer lees, hy sê,